Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, wanneer die ewige lewe begin. En dit is die getuienis dat God ons die ewige lewe gegee het en die lewe is in sy Seun. Hy wat die Seun het, het die lewe. Wie die Seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. 1 Johannes hoofstuk 5 verse 11 en 12. Jesus het verklaar, ek is die opstanding en die lewe. En Christus is lewe, oorspronklik, ongeleen, onafgelei. Hy wat die Seun het, het die lewe. Die goddelikheid van Christus is die gelowige se versekering van die ewige lewe. Wie in my glo, het Jesus gesê, sal lewe al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Johannes hoofstuk 11 vers 25 en 26. Vir die gelowige is die dood maar 'n klein saak. Christus praat daarvan asof dit van min belang is. As iemand my woord bewaar, sal hy die dood in der ewigheid nie sien nie, en die dood in der ewigheid nie smaak nie. Johannes hoofstuk 8 vers 51 en 52. Vir die Christen is die dood maar 'n slaap, 'n oomblik van stilte en duisternis. Die lewe is saam met Christus in God verborge, en wanneer Christus, wat ons lewe is, geopenbaar word, dan sal julle ook saam met hom in heerlikheid geopenbaar word. Kolossense hoofstuk 3 vers 4. Hy wat self binnekort aan die kruis sou sterwe, het gestaan, 'n oorwinnaar van die graf, en sy reg en mag om die ewige lewe te gee, beweer. Ek sal hom opwek in die laaste dag, Johannes hoofstuk 6 vers 40. Christus het een vlees met ons geword, sodat ons een gees met hom kan word. Dit is kragtens hierdie vereniging dat ons uit die graf moet kom, nie net as 'n manifestasie van die krag van Christus nie, maar omdat sy lewe deur geloof ons in geword het. Diegene wat Christus in sy ware karakter sien en hom in die hart ontvang, het die ewige lewe. Dit is deur die Gees dat Christus in ons woon, en die Gees van God wat deur geloof in die hart ontvang word, is die begin van die ewige lewe. Jesus roep uit, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink, en laat hom wat dors het kom, en laat hom wat wil die water van die lewe neem, verniet. Elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie, maar die water wat ek hom sal gee, sal in hom word 'n fontein van water wat opspring tot in die ewige lewe. Johannes hoofstuk 7 vers 37, Openbaring hoofstuk 22 vers 17 en Johannes hoofstuk 4 vers 14.